Ja, die oog is steeds my veilige tuiste in die natuur en die oog gee vir my geleentheid om myself selfs op aftree ouderdom te kan uitleef. As ek die oog in een sin moet opsom, dan sal ek sê dit is net 'n gelukkige huisgesin wat hier woon. Die Bosveld is my hartsplek. Vrede, kalmte. En dit het te doen met die mense en die Bosveld en die veiligheid. Almal behandel jou ordentlik en hulle gee om vir jou. Ja. Dit maak dit alles die moeite werd hier. Dis 'n omgeeplek. Ek dink daar is so baie, omdat daar so baie is om te doen en mense leer ken mekaar, dan voel jy outomaties meer tuis en jy wil ook deel wees van hierdie lekker dinge wat hier gebeur. So ek dink maak nie saak hoe oud jy is nie, jy gaan dit nog steeds geniet. Maak nie saak wanneer jy hier aankom nie, jy kan dadelik inskakel en as jy deel is van die aktiwiteite, gaan jy vinnig mense leer ken. Mediese gemoedsrus. Ek voel veilig. Vir my gee die oog sielevreugde. Dit is regtig daar waar jy kan stil wees in die Bosveld, wat jy kan na die pragtige diere rondom jou kyk in die wildskampie en rondom jou die muishondjies wat hardloop, die bokkies. Alles daar dra by tot vreugde. So ek sou sê die oog gee vir my sielevrede. Ja, dis lekker om hier te bly. Dis miskien die sin. En ek kan jou sê, my vrou is baie gelukkig hier. Sy sal hierdie plek vir geen ander aftreeoord verruil nie, want ek is ook gelukkig. En dit is baie belangrik dat jou vrou gelukkig moet wees. Ek ken mos die ou Engelse spreek wat sê, a happy wife, a happy life. Om by die oog te bly is vir my net 'n vreugde en 'n lekkerte. En toe besluit, nee, maar die oog is die plek waar ons wil wees. Hier is net 'n ander atmosfeer. Hier is 'n privaatheid as jy dit soek, maar hier is ook 'n gemeenskaplikheid as jy dit soek. En hier is 'n energie onder die mense wat regtig waar wonderlik is. Soveel aktiwiteite word aangebied, soveel samehorigheid. Maar die memories wat 'n mens hier bou is, ek weet, baie kosbaar. Die oog in een woord opgesom is omgee. In hierdie gemeenskap is die ongelooflikste mense wat met bietjie hulp en leiding die beste uit elkeen kan kry. Ja, ek dink as 'n mens dit in een woord of een sin kan opsom, die oog is 'n aktiewe plek waar jy met vrymoedigheid en met eenvoud en absolute blydskap kan oud word. Want hier is soveel dinge om te doen dat ek dink as jy hier kom bly, dink ek is jy al klaar geseënd. En mense, die oog is jou plek. As jy wil aftree en betrokke bly, is die oog jou plek.